groet vandag weer al ons Homebase kykers, Godsdiens in die Koerante, weer hier aan die woord, saam met my oom Bernhard Ficker. Baie welkom oom. Dankie. Ons het 'n lekker vol program, soos gewoonlik daar so baie om te bespreek. En ons sien uit daarna om 'n uurtjie saam met julle te spandeer in die Koerante en wat ons daarin leer ten opsigte van godsdiens. Ja, ons praat elke keer so oor COVID. COVID is 'n ernstige ding. Daar herinner ons mense, dra julle COVID. Wat is dit? Bedeksels of? Deksels. Deksels. Ons COVID deksels. Deksels of COVID. Vir die deksels se COVID moet ons deksels dra. Ja, nee. Ons gaan nie vandag oor COVID praat nie. Oor 'n hele paar dinge. Ons herinner jy kan hierdie by Homebase koop, die decodeerders, sodat jy Homebase kan opvang 24 ure, hele klomp ander stasies, ook van professor Walter Fast se stasie, Amazing Discovery daar, Jimmy Swaggart, Kruiskyk ensovoorts, amper 200 stasies, Christelike stasies, baie van hulle van Afrika lande, want dit is baie interessant daar, of jy kan kyk na Homebase op streaming, soos dit in Engels sê, op TV, jy tik dit in, homebasetv.org.za, en druk op TV, dan loop jy daar 24 uur, of jy kan ook deur 'n slim decodeerder, of 'n slim TV dit ook kry, met spesiale instruksies daar, so daar is baie opsies, Ja. En hierdie program kan jy ook kry op YouTube, jy kan ook na die vorige uitgawes kyk op YouTube daar, hy is ook daar, so daar is baie opsies. Ja, jy tik net daar in Godsdiens in die Koerante en dan gee jy daar vir jou, ek dink dit is omtrent 346ste program, Ja. wat ons nou uitsaai. Lank nie, ai. Nou ja, hier sit ek nou 'n berig, wat 'n mens ook weer eens laat dink, dit sê so, familie wag dat pastoor opstaan aanhalingstekens, profeet, nou ek is bly dat die woord profeet ook in aanhalingstekens, het gesê, hy wek dooies op, maar nou lê sy lijk al 3 maande, soos die een wat dooies gesond maak, hy is self dood. 'n bekende TV-evangelist wat wydenswyd verkondig het, hy kan mense die dood opwek. Sy lijk lê al meer as 3 maande in 'n lijkshuis. Sy familie wag nou biddend dat hy doen wat hy gepreek het, uit die dood opstaan. Lede van die Medical Center het kort na Dr. Siva Moodley se dood sy lijk kom besigtig en vir sy opstanding gebid. Niemand daag nou meer op om vir hom te bid nie. En die familie ignoreer al sy oproepe om die lijk te kom haal, sê 'n raad op Martin de Toey van die Martins begrafnisdienste in Fourways, Johannesburg. Sy familie wil nie betaal om sy lijk in die yskas te stoor nie. Dit raak 'n gesondheidsrisiko. Moodley, stigter van the Medical Center in Johannesburg, was 'n selfverklaarde profeet wat daarop aanspraak gemaak het dat hy mense van allerlei kwale genees en dooies uit die dood opgewek het. Naas hy homself nie kon gesond bid nie, is hy op 15 Augustus dood aan COVID-19 verwante komplikasies. Die DSTV kanaal 5 het Moody se afsterwe op TV bekend gemaak en sy geboortedatum en sterfdatum gewys. Verskeie TV-evangeliste het al medelee teenoor sy familie op sosiale media uitgespreek. Nou weier sy familie en die Medical Center om te erken dat Moodley dood is. Ja, dit is 'n probleem, want dit is nie die eerste keer wat dit gebeur nie. Laat van die TV-evangeliste se bedieninge of families wil ontken hulle alles dood daar. Ja, want dit moet aangaan, die geld moet instroom. Dis reg, geld moet inkom daar. Ja. 'n Video is 'n dag na sy dood op die kerk se YouTube-blad gelaai, waarin sy vrou en dogter verklaar het dat die duiwel agter Moodley aan is, maar dat God hom herstel en genees. So dit lyk my, hulle is ook maar valse profete, almal van hulle daar. En die video is die volgende dag verwyder daar, sien ek. Ja. Geen regstreekse kerkdiens is uitgesaai nie, maar wel 'n opname wat vooraf opgeneem is en gemanipuleer is om dit te laat lyk of die TV-evangelist daaraan deelneem. Moodley se Twitter-rekening is nog steeds aktief en daar word daagliks tweets van sy rekening gestuur asof hy steeds lewe.
Sy vrou is nou die leier van die bediening in Randburg. Sy en hulle kinders, David en Catherine Jade, is pastore by die kerk. Die gesin bly in die dubbelverdieping huis in 'n gesogte golflandgoed Eagle Canyon in Honeydew Rodepoort. Ja, So dit gaan oor geld daarso. Hy probeer uitwys daarso. Hulle gaan aan met die ding en die hele familie is daar betrokke, of die vrou en dan die 2 kinders en hulle probeer seker maar daar wys dat hulle lewe 'n goeie lewe. Ja. En hulle gaan aan om hierdie ding aan die gang te hou. Dis net soos hierdie ander valse profeet TB Joshua. Hy is ook 'n paar maande gelede oorlede, ook aan COVID daar, maar as jy na sy stasie kyk, en sy stasie is op DStv, hy het nie nog steeds op daar, maar dis nou ou uitsendings, en hulle maak asof hy nog leef daar, terwyl hy nie meer leef daar nie, want die geld moet inkom, die geld moet instroom daar, soos dis niks niets nie. Moedlik nie net gepreek om blinde oë en dowe ore te laat opgaan nie, bene te laat groei en kankers en gewasse te laat verdwyn nie. Maar ook vir kykers gesê, as hulle geld vir sy kerk skenk, sal hulle self ryker word. Nou dis 'n ou triek daar. Ja, is 'n ou triek. Alles gaan oor geld en die prosperity gospel. En dit is altyd so, gee vir my en jy sal ergens anders kry. Dan sal jy geseën word. Maar dit begin altyd by, gee vir my. Dis reg. Ja. Dit is regstreeks op die DStv kanale TBN Africa en Faith uitgesaai. Ja, ek sou ook baie graag laat hierdie Homebase kanaal ook op DStv uitsaai, maar dit kos nog 'n klomp geld. As die kykers vir ons genoeg befondsing gee, kan ons daarop uitsaai en 'n baie groter bediening hê. Ash Holmes beskryf Moodley as 'n toordokter wat mense op TV gemelk het vir geld om homself en sy familie te verryk. Sy leerstellings was uiters gevaarlik en heeltemal teenstrydig met Bybelse leerstellings en beginsels en die Christelike geloof. Hy het 'n groot aanhang in Afrika gehad omdat sy propaganda en onwaarhede deur die DStv kanale TBN Africa en My5 oor die hele kontinent uitgesaai is. Hierdie kanale het nie omgegee om sy gemors uit te saai nie, omdat hulle net in geld belangstel. Ja, die ou by die kanaal het, hy sê, ek verkoop ligtheid aan jou, wat jy uitsaai, dis jou saak. Presies. Ja. Hulle is nou tjoepstil oor sy dood, terwyl hulle kykers nie weet wat aangaan nie. Hulle is geregtig daarop om die waarheid te hoor. Ja, presies. Ja, daaroor sê ek, as ons genoeg fondse kan kry, en ons kan op DStv uitsaai, soos TBN en My5, sal die mense baie meer waarheid hoor. En Homebase is 'n geregistreerde nie winsorganisasie, soos daar's nie geld wat gaan vir jou, vir my, vir eienaars of wat ook al nie. Eintlik is al ons state, finansiële state word geaudit en is beskikbaar vir enigiemand om te kyk en te sien wat aangaan. Soos 'n mens moenie laat al die geld gaan vir 'n eienaar of een beheer nie, dit is 'n geweldige fout. Ja, en alles draai nie om een persoon nie, Nee. behalwe as ons sê alles draai om Jesus Christus. Ja, moet gaan Eintlik oor 'n die klomp vrywilligers wat hier werk om die evangelie te versprei. vrywilligers sonder inkomste. Daar's enkeles wat betaling moet kry daar, maar die meeste is vrywilligers. Dan gaan dit aan hierson. Ek gaan niemand kritiseer of iets sleg sê nie. Ons werk is om Christene te verenig. Colleen Lamini, multi-choice woordvoerder, sê hulle gaan ook nie kommentaar lewer oor die aangeleentheid nie. Ja, hulle sal seker dat hulle word betaal daarvoor, né? Lamini sê hulle oor die inkomste met alle kanale vereis dat hulle moet voldoen aan die uitsaaiklagte kommissie van Suid-Afrika se gedragskode. Jessie Moodley het nie op rapport se e-pos navraag gereageer nie. Maar ek sien 'n interessante dingetjie hierso, is 'n Lucky Mbiku, hoof van TBN Afrika, sê hy is nie bereid om kommentaar te lewer oor die aangeleentheid nie. En dan dis sy eie woorde, ek gaan niemand kritiseer of iets sleg sê nie. Ja. Ons werk is om Christene te verenig. Is dit hierdie groot maatskappy se doelwit? Om Christene te verenig. Het klink allemaal baie soos ekumenisme. Maak nie saak wat jy leer nie, of het reg is nie, ons werk is om almal by mekaar te kry. Het klink vir my baie soos die Pope. Hy sê, ja, jy kan glo wat jy wil, jy kan glo, maar ons is almal saam.
almal saam met dwaalleer en valshede wat verkondig word. Ja, nee, is 'n belangrike punt daarin. Ja, en ek lig dit uit vir die kykers, want dit is 'n oorhoofse tema in die tyd wat ons lewe, is dat almal gaan verenig in een groot sop, een groot stelsel, of verwonderd agter hierdie stelsel aanloop. En dit maak nie saak hoeveel toerdokters daar is, soos die beskryf word nie, en maak nie saak hoeveel gevaarlike leerstellings daar is, wat teenstrydig met die Bybel is nie. Nee, almal saam daar. Ja. En weer is die groot tentbeginsel van almal moet saamkom. Soos Tony Palmer daai tyd gesê het, toe hy na die charismatiese kerk toe gaan en sê, kom terug na die katholieke kerk toe. Toe sê hy, kom ons los die doktrine, kom ons los die Bybel, kom ons sit dit een kant neer. Al wat ons sê is, ons is lief vir mekaar. En die doktrine sal ons eendag in die hemel uitsort. Ja. Tony Palmer, ja. Ek het gesien daardie opname, TV-opname, ja, dit is baie, baie gevaarlik. Nou ja, soos geagte kykers, kyk maar na regte stasies wat die waarheid verkondig, en pas op, nie alle stasies verkondig die waarheid nie. Kyk Homebase. Ja, as jy dit so prontuit wil stel. The Dead Pastor Waiting to be Resurrected, is nog 'n artikel wat ons hierso het, en dit kom uit die City Press uit. The body of the well-known TV evangelist Siva Moodley, who proclaimed widely that he could raise people from the dead, has been lying in the morgue for more than 3 months. En soos ons nou gesien het, niemand wil eintlik eers die lijk Hulle wil nie so toe gaan nie. Ja, hulle wil nie so toe gaan nie, plus die familie wil die verantwoordelikheid vat vir dit nie, en die lijkshuis wil hom nie meer, is amper so. Maar dis ook abnormaal, dis ook heeltemal abnormaal en onverantwoordelik. En het gaan oor geld, want hulle wil sê, hy daar, watter lyk, die ou lewe nog. Ja. Met stuur geld daar. Ja. Verder af in hierdie berig is hier so, Moodley, founder of the Miracle Center in Johannesburg, was a self-confessed prophet who claimed to have healed people of all kinds of ailments and to have raised some from the dead. Ja, in die middel van die berig sê, his poor health was hidden and his death is now being denied because it contradicts his claim that he had supernatural powers to pray for himself and others. Ja, valse profete sal uitgevang word. Ja. Aan hulle vrugte sal julle ken, sê Jesus. Ja. Om nou te gaan na 'n totaal ander onderwerp, ietsie positiefs. Jy weet, ons het so baie, ek wil eintlik sê, negatiewe eindtyd nuus. Dit is goed om 'n partytjie iets positiefs te hoor. Hier is 'n berig, die dans van die reën. Seëning na droogte en brande. Die reën in die dorre Noord-Kaap. In sommige van die distrikte wat die ergste deur die jare lange droogte getuister is, het reuse panne water na wydverspreide goeie reën Saterdag en gister ontstaan. Boere van Carnarvon tot die krikdroë Loeriesfontein, Brandvlei, Sutherland en Calvinia kon net hulle hande uit dankbaarheid saamslaan. Ek wil amper sê, hulle hande uit hulle hare uithaal, hulle nie meer hulle hande in hulle hare nie, en uit dankbaarheid saamslaan oor die reën wat rivier afkom het wat jare laas geloop het. Soos een boer wat skryf, ongeveer 4000 hektaar onder water. Ons droogte is finaal gebreek. Is dit nie 'n fantastiese berig daarin, ne? Dit is die 3de keer in 1 maand dat Bybel onder water toestoot. Dit is amper weer te veel water. Loeriesfontein is een van die gebiede wat die laaste paar jaar die ergste onder die droogte gebuk gegaan het en bykans geen reën gekry het nie. Ja, nou is daar reën ook. Nou soos die prent in Ekera. Roan Correes het Saterdag die foto van die massas water in die veld tussen Brandvlei en Kenhardt geneem. En daar regsbo is 'n foto van 2 skaaphonde. Hulle ken seker nie reënwater nie. Wat in die waterpoele speel. Hieronder is nog 'n dam op Rianda Viljoenel se plaas. En daar's in Diamantstad, naby Kimberley, staan die mense in onder 'n sambreel. Nou ja, jy weet, hierdie interessant, sulke reën is ook positief nuus vir Homebase. Want ek weet, een van die boere, eers daar van Sutherland, het onlangs
ook 'n groot bydrae vir Homebase gegee. Natuurlik het die droogte nou weer daar gebreek, gaan beter, so ons sê baie dankie vir die boere, wat geseën is, wat deel van hul seën deel met Homebase, om ons te help om ligtyd te betaal. Baie dankie daarvoor. Kyk, hier is nou 'n prentjie, dit lyk amper soos daai foto daar, so die hele plek is onder water, jy sien tot 'n skip daar in die agtergrond, dis seker maar hier in die Weskaap. En nou is hierdie een padda wat nou hier in die Weskaap kom kuier, lyk dit my. Sê, hy daar, ek is 'n Noord-Kaapse padda. Julle moet my net gou leer swem. So hy was so lank in die droogte, die padda kan nie eers swem nie. My wêreld. En wat sê die meisies Die op? meisie hierso in die Noord-Kaap kry jy nie eers water op die knie nie. Dis mos as jy rugby speel en jy val baie op jou knie, dan kry jy mos water op die knie. Jy kry nie eers water op die knie nie. Ja, wel ons is baie dankbaar daarvoor, ons hoop die paddas as nog oor is kan weer leer swem daar. Hier is nou nog 'n interessante berig, jy weet, oor karre. Kyk hierso. Versamelaar se droom, 'n 1986 Toyota Cressida kos 1,1 miljoen rand. Kan jy dit glo? En daar's 'n foto van die motorkar nog in sy oorspronklike toestand. Sê jy so, stap in by 'n High Select Auto in Midrand Gauteng, sy vertoonlokaal en jy word begroet deur 'n skouspel van Bentleys, Audis, Maseratis, Mercedes-Benz en BMW's. Enige van hierdie luukse voertuie sal jou maklik meer as 'n miljoen rand uit die sak jaag. Die Cressida GLE wat nog in 'n pyptoestand is hier vir 'n allemintige 1,1 miljoen rand te koop. Volgens Wasim Farid, eienaar van die onderneming, het die Toyota met 'n bietjie meer as 100,000 km op die odometer, so wat 'n maand gelede van 'n ander handelaarsnetwerk gekoop. Nou is hy te koop vir 1,1 miljoen rand. Wys jou maar net, soos 'n mens, as 'n mens jou kar besonders mooi oppas, né, dan hou hy sy waarde op 'n besonderse manier. Miskien moet van ons kykers bietjie opset, hulle ou karre daar, en kyk wat hulle daarmee kan doen. Ja, nou kyk nou, hier is nou ander entrepreneurs hierso, of opportuniste sal ek liewer so stel, nee. Hier staan hierso, dis die eerlike Mani motormark. Hier's Mani hierso met die das, met so 'n groot glimlag. Ja. En hy wys hierso na 'n ou hippie kombi, kyk al die blommetjies. My wêreld. Ja, en die loop olie uit en die wiele is pap en die ding is krom en so aan. En hier sit iemand en lees die koerant hieronder. Hy sê 1986 Cressida te koop vir 1,1 miljoen. Dis nou oom se berig daarso, né. En hierdie ou eerlike Mani, hy probeer nou aan hierdie ou verkoop hier, so hy sê 'n 1978 kombi, 1,5 miljoen rand. Meneer, hou net in gedagte, ons verkoop die ouetjie met 'n tank vol petrol. Ja, maar petrol is nou so duur, dat daar lees ons petrol op met 81 sent, nou sê die meisie onder, met petrol, as jy kan, koop hom dadelik. Ja, hier is nou 'n reaksie op Facebook oor hierdie ding, né? Handelaar wil 86 Cressida vir 1,1 miljoen rand verkoop. Nou sê hulle, is daar dalk welms in die deurpanele versteek? Wel, miskien is hy ook vol petrol, dis miskien wat dit doen, Ja, né? is hy gechip? Ok, so dit is nou hierdie wat hulle in die engine inplak, dat hy bietjie beter... Ja, die nuwe karre, hulle kan mos nie genoeg nuwe karre maak nie, want daar's tekort aan chips. Nou wil miskien sy chip uithaal na 'n ander sit, jy weet? Dan sê hulle, is die kar volledig ingeënt? Ja, baie groot vraag daar. Hoeveel slaapkamers het hy? Wel, jy kan miskien na die kombi kyk vir slaapkamers. Jy gaan definitief 'n huis kan koop met daai geld. Ja, absoluut. Dis nie so buitensporig nie. Die tank is vol petrol, presies wat nou gesê het, ja. As hy sonder petrol kan ry, dan kan ons gesels. Hulle het miskien 'n elektriese motor ingesit. Ja. Dit kan ook miskien 'n ding wees, né? Sluit dit die vertoonlokaal in? Ja, baie goeie vraag. Dalk is dit 'n Bugatti met 'n Cressida baadjie. Ja, né? Wat is onderin? Mense asseblief. Dit is 'n heilige motor, want al die hel is al uit hom uitgery. Mooi man, hy rook iets wat te sterk is vir hom. My wêreld. Is dit dan Jan van Riebeeck se motor, wil iemand weet? Ja. Daai motor was awesome, selfs taksies het jou vermy. Ja. Kyk, hy was legendaris, nee, daai Toyota Cressida, 'n legendariese voertuig. Baie goed.
iets het soveel waarde as wat 'n koper daarin heg. Ja. Niks fout met die prys nie. Sjoe, my wêreld. Nou ja, ons weer eens vir kykers sê, as die ou karre het, check hulle 'n bietjie op. Meer waarde as wat jy dink. Ja. Ja, ons volgende berig gaan oor onderhoud wat mans aan vrouens en kinders en so aan moet betaal. En hierdie is die Al-Yama. Dit is mos daai moslim party. Politieke party, Ja. Aims to plug maintenance loopholes. En daai maintenance is nou hierdie onderhoud wat betaal moet word. En hulle beskryf hierso dat daar in die stelsel is daar eintlik gate wat mense kan gebruik om laat te betaal of kort te betaal en so aan. Maar ek dink dit is veral met moslim huwelike, want moslim huwelike kan jy mos net so uitloop en die man kan sê, goodbye, klaar. Dit is nie dieselfde as ons huwelike nie, en hulle probeer nou al daai onregelmatighede wat daar voortspruit in 'n hok slaan, wat eintlik 'n goeie ding is. Baie goeie ding is, ja. Net so een paragraaf hier. Senior Legal Administration Officer Jophine Petta announced a new tracking system which will be using various online databases and information hubs to trace maintenance defaulters. Ja, dit is 'n probleem nie net by die moslems nie, maar dit is, die mense hardloop rondom die kom weg van die gereg af, en wie kry eintlik swaar op die einde van die dag? Die kinders. Presies, ja. Nou, ons is bly dat hulle 'n bietjie daar probeer regstelling maak daar, maar dit is nie net hulle huwelik nie, soos jy sê nie, baie ander ook is. Ja, en ek sê altyd, weet, die groot probleem kom altyd as enige iets doen buite God se raamwerk. As jy iets doen buite daai raamwerk wat God vir ons gee, die 10 gebooie, dan gaan die probleme kom, en die probleme is langtermyn. Dit is dalk nie nou nie, maar dit kom oor 'n rukkie. En kyk nou net hierso, hierdie is nou 'n tipiese egskeiding, waar daar kinders betrokke was, en waar kom daai probleme nou in? Die kinders, as hulle nou begin groot word, en daar's nie genoeg geld om na dit om te sien nie, die vrouens. Gaan maar vir huweliksberading, hoeveel stories is daar wat 'n tweede huwelik werk baie keer nie uit nie. Ja. Alles baie tragies. Ja, my siening is moenie oorhaastige besluite neem nie. Ja. En weer 'n bietjie toewyding. En bring 'n bietjie, wees onselfsugtig. Ja, wees liefde. Presies. Ja, dan sal die probleme nie kom nie, maar as ons so selfsugtig, die mensdom, dat as ek nie kry wat ek wil hê nie, dan wil ek sommer wegstap. As ek nie my sin kry nie, as ek nie my ideale kan uit, as ek nie, ek, dan kom die probleme. Draai hom net om en sê, jy, wat kan ek vir jou doen? En dan word daai selfe huwelik 'n fees om in te wees. Ja, nou oor te gaan na 'n ander onderwerp. Hierso is nou weer 'n berig uit International Express, dis die Britse koerant wat jy in ons land kan koop hierson. En dis weer 'n onderwerp wat herhaaldelik opkom. Pops Brit Awards go genderless. Jong, hierdie genderless is ook 'n probleem. The Brit Awards is scrapping male and female categories and replacing them with gender-neutral gongs. Alles gaan nou gender-neutral. Wat 'n gender-neutral gong is, seker 'n nuwe aanspraak, nee? Next year, Artist of the Year and International Artist of the Year prize will be introduced in the place of prizes for best males and females. The British Academy has faced pressure to alter its award titles from figures such as singer Sam Smith, who identifies as a non-binary and uses the pronoun they, them. Eintlik dink ek 'n mens moet enige pronoun gebruik behalwe they of them, want dit raak nou eers verwarrend as jy begin, as ek sê they, nee, julle. Ek bedoel jy, maar ek sê van julle. Is natuurlik onmiddellik twee verskillende konsepte. Dit is verkeerd daar, né? Nou ja, soos hierso is nou ook druk op hulle daar, en almal wil nou net gaan na hierdie genderless, en dit is 'n baie verkeerde ding. Ja. Tendens wat ek glo. En ek kan hom nie sien weggaan nie, want dit sit erger en erger en dis die drukgroep, en dis 'n en dit is sommer wetgewing wat inkom en allerlei goeders. En dis 'n baie klein groepie wat so die drukgroep, maar hulle druk is buite verhouding tot hulle groot. En hulle het 'n alternatiewe agenda daarso. Presies. Dus ons nog heeltyd sê in hierdie groot stryd. Ja. Nou hier's 'n berig van International Express. Hy sê, mum's the word as charity sees sense. So, hou stil die woord is mos geheimsinnig. As charity
sees sense, dat hulle nou verstaan, nou weet hulle oor oopgegaan. Nou hierdie charity is nou die Stonewall UK. Dit is nou 'n organisasie wat hulle beywer vir LGBTQ. Maar hulle het nou bietjie sens gesien. Hulle begin lig sien. Ja, hulle het nou begin lig sien in ietsie hierso. Ja. Hier staan, Hallelujah! Common sense has prevailed at Stonewall UK with the reinstatement of the word mother. Reinstatement? Ja, so hulle het geveg dat die woord mother moet vergaan. Dit is diskriminerend, jy hoef nie. Jy kan sê parent, jy hoef nie te sê mother of father of wat ook al. Maar hierdie berg gaan oor, hulle het nou herken, dit is te. Ons lees hom weer. Common sense has prevailed at Stonewall UK with the reinstatement of the word mother in its guidance on inclusive language. Previously, the highly influential LGBTQ+ charity advised organizations against the word, instead promoting gender-neutral terminology such as birthing parent. So daar's 'n parent, maar daar's 'n birthing parent. Maar net die een parent kan dit beteken nou eintlik mother. Ja. It even rewarded employers who deleted any mention of mother by rating them higher on its workplace equity index. Dit is soos daai manipulasie. Jy kry 'n reward as jy nou ons agenda bevorder. Ja. Van 'n ma. But now Stonewall has said that advice is outdated. The U-turn may leave devotees with whiplash, including the Scottish government. Sure. Having only recently deleted the word mother from maternity leave policy following Stonewall feedback, civil servants in Holyrood might be reeling from the 180-degree wind change. So, weet hy sê dit hier is hierdie, hulle het nou so hard gedruk om hierdie woord uit wetgewing, uit regulasies uit te kry. Ek nou draai hulle om en sê, okay, dit is maak daar nie sin nie, ja. En dit wys jy net hoe ver en verregaande kan ons op hierdie skewe dwaalspoor gaan. Ja, dan is hier so 'n kort berig in dieselfde Britse koerant, en dit is nou oor J.K. Rowling, dis Harry Potter. Harry Potter author J.K. Rowling below says she has received enough death threats from transgender activists to paper my home. Soos hierdie baie bekende skrywer kry nou van die transgender activists, dis nou vrouens wat 'n man word, of mans wat 'n vrou word, kry sy nou daar death threats, en sy kan hulle, hy is daarmee opplak. Yet she refuses to be silenced or intimidated. In fact, her courage and gift with words shine through her defined message to her ideological tormentors. Perhaps the best way to prove your movement isn't a threat to women, is stop stalking, harassing and threatening us. Ja jong, hierdie drukgroep doen baie skade, die is so geweldige druk op sekere mense te sit daar. Dit is net nie 'n regte ding daar nie. Hier is ons nou nog 'n bruggie oor dieselfde onderwerp. Dis nou in ons land. Transgender and intersex legislation called for. The LGBTQI+ community and organizations welcome their participation in a pivotal part of history as amendments to Act 49 are being discussed. The Alteration of Sex Description and Sex Status Act currently excludes the rights of transgender and intersex people. The identity management policy currently being introduced by the Home Affairs has set out to rectify this. LGBTQI+ advocacy group Koerante and Gender Dynamics participated in discussions with Home Affairs earlier this month. Intersex Projects Officer for Koerante, Crystal Hendricks, said they were hoping to effect changes to human rights in South Africa with their recommendations to the amendments to Act 49. Changes to human rights, verandering aan mensenregte, is 'n groot ding. Programs Manager at Gender Dynamics Anil Pravatan
said the organization stands in solidarity with the intersex community in their struggle to get legislation enacted that will protect their rights to bodily autonomy and their sexual and reproductive rights. Ja jongens, soos hierso word ons wet nou aangepas om die korrekte woorde te gebruik daar, sodat jy niemand aanstoot mag gee nie. Maar dit maak dit 'n baie komplekse situasie. Ons nou gesien die een organisasie in Engeland wat nou julle siening verander het. Lyk my ons gaan die een wet verander en dan weer terug verander of wat ook al. Want elke ding het 'n implikasie. Ja. En hierdie hele ding voel vir my asof dit net heeltemal buite beheer spin. Want as jy hier ietsie verander, dit 'n implikasie daar wat die een party probeer misbruik om sy agenda te bevorder en die ander een is daar teen en dit word net hierdie reperkussie effek is net so groot. En weer eens gaan ek net sê, al hierdie probleme kom wanneer ons buite die raamwerk van die Bybel probeer lewe. Ja. Nie die verantwoordelikheid vat nie en die toewyding daaraan maak nie en dan kom die probleme. Presies. Presies. Ja. Wel om nou oor te gaan na 'n ander onderwerp. Dit het nou so direk met kerke te doen, verbod tydens inperkings, besluit oor kerke vertroulik. Nou hierso is 'n groep wat nou na die hof is om beswaar te maak teen die toemaak van kerke. Daar's groepe wat na hof toe gaan om te sê jy die besluit om nie drank te mag verkoop nie is ongrondwetlik, sodat dit nie weer mag gebeur of wat ook al. Nou hierdie is nie 'n maklike saak nie, is 'n baie moeilike saak, want by baie kerke of by sommige kerke word mense sê, het daar baie infeksies plaasgevind. Mense het ander mense aangesteek met COVID. Maar kom ons kyk wat sê dit hierso nou. Dr. Nkosi Dlamini Zuma weier om aan die Hooggeregshof in Johannesburg inligting of dokumente te gee waarop die besluite gegrond was om kerkbyeenkomste tydens die COVID-19 pandemie te verbied. So sy wil nie daardie inligting gee nie. Dlamini Zuma, minister van Samewerking Regering Tradisionele Sake, is die respondent in 'n aansoek deur Solidariteit, Helpende Hand en Afriforum, as ook talle geloofsgroepe, waarin gevra word dat haar besluit deur die hof hersien word. So dan nou hier daardie besluit wat klaar geneem is, wat klaar verby is, moet die hof hersien, blykbaar dat nie weer moet gebeur. Ja, advokaat Rusty Mogagabe, SC, namens Dlamini Zuma, het aangevoer die besluitnemingsproses en dokumentasie waarop die kabinet steun om besluite te neem, is vertroulik en kan nie aan die hof gegee word nie. Dlamini Zuma aanvaar, sommige mense sal deur die beperkings gefrustreerd wees, maar die beperking is ingestel om die koers van infeksie te beperk, sê Mogagabe. Nou gaan aan. Hy het aangevoer die hof moet aanvaar. Die nasionale bevelsraad en kabinet was behoorlik ingelig voordat daar oor die regulaas besluit is, maar dat die inligting vertroulik is. Wetenskaplike data is in ag geneem en haar besluitneming was gegrond daarop om mense se lewens en hul lewensbestaan te red, sê hy. Maar hoekom is die besluit so vertroulik? Ja, dis wat ek ook sê, hoekom moet dit? Ja, dit is al seker geldige redes gehad. Gee die redes of Geen geldige rede. Gee die geldige redes. En ek glo daar was seker geldige redes gewees. Ja, en die probleem is nou as jy dit nou in die geheim kan doen of vertroulik kan doen, dan wat lê in die toekoms vir jou? Ja. En dis die probleem, wat sê in die toekoms kan ons nou nog ander goeders op ons toepas en sê maar, dit is vertroulike inligting. Ja, die redes ons het dit gedoen om julle te help. Ja, jy sien, en dit is wat die probleem is, en dit is wat hulle probeer voorkom, hier sodat hulle nie misbruik maak van dieselfde prosedure nie. Ja. Volgens Mogagabe neem die regering nie bloot meganies besluite nie. Dit word strategies aangepas om die kurwe van die infeksie te verlaag, verspreiding van die virus te beperk en lewens en mense se heenkome te red. Hy het gesê die minister neem ingeligte besluite gegrond op advies van nasionale coronavirus bevelsraad as ook die ministeriële advieskomitee. Ja, dit aanvaar ek neem ingeligte besluite, maar deel met ons wat daai inligting is, sodat mense weet, daar's mos geen rede om nie te deel nie. Advokaat Greta Engelbrecht,
'n opdrag van Solidariteit Helpende Hand Afriforum het in die aansoek, wat virtueel deur regter Bashir Wali aangehoor is, aangevoer in 'n post-apartheid Afrika, kan 'n openbare amptenaar nie net gevolgtrekkings maak en dit is die einde van die saak nie. Dit is nie goed genoeg vir Dlamini Zuma om sonder enige inligting aan hof bekend te maak dat net eenvoudig te sê, dit was 'n rasionele besluit en dit dan as goed genoeg beskou nie. Ja, die punt daar. Iemand kan dit sê. Ja. Ja. Volgens Engelbrecht het Dlamini Zuma geen inligting aan die hof verskaf waarop sy haar besluite gegrond het nie. Ons het geen rekord of inligting wat aan haar gesê is nie, wat aan haar gegee is nie, het Engelbrecht gesê. Dit is nie Animal Farm waarin sommige meer gelyk is as ander nie. Ja, en ek dink wat hulle hierna na verwys, partyplekke is opgemaak terwyl kerke nog toe was, nagklubs en sekere plekke, soos almal onder een kamp geskeer word. Ek dink dit is die probleem. Aan die een kant, aan die ander kant sê ons ook daar so 'n Animal Farm, dit gaan oor die regering wat oorvat by die ander en hulle sê almal is gelyk, almal moet oorlik, almal moet deursigtig wees, maar party is meer gelyk as ander. Presies. Weet jy gebruik die woord gelyk, maar dit word nie in werklikheid toegepas nie. Party kan ook wees, maar organisasies moet toe wees, ja. Sy het bygevoeg ekonomiese belange wat Dlamini Zuma se besluitneming aggeneem is nie verhewe bo die reg van gelowiges nie. Veral in 'n tyd waar 'n pandemie waar die ondersteuning en leiding van geloofsleiers 'n belangrike rol speel om troos aan mense te bied nie. Engelbrecht het gesê die hofaansoek wat in Februarie voor die hof gebring is steeds 'n relevante aansoek waaroor die hof moet besluit. In die saak gaan dit nie oor 'n noodtoestand wat gekom en gegaan het nie. Daar is steeds 'n noodtoestand. In die noodtoestand, ja, nou mag ons oop, voorheen mag ons toe. Wat is die redes? Wat dit oop en toe mag wees? Ja, want die noodtoestand gee vir jou, gee vir die regering sekere magte, ja. Sekere magte in 'n mate, maar amper enige magte. Ja. Dit is 'n baie vreemde ding, 'n noodtoestand. Jy kan basies doen net wat jy wil. Presies. Ja. Baie gevaarlike ding, en ons is nog steeds in 'n noodtoestand, en ek het laas gehoor toe Ramaphosa so 'n paar weke terug gepraat, ek sê hulle wil dit beëindig. Ek betwyfel dit, hoekom sal dit wil beëindig, maar hy het dit daarom gesê, hy het dit daarom erken. Wel, Omicron is nou hier so, moet nie vergeet nie, dit is nou weer daar, en ons hoop nou, soos ons laas week gepraat het, dat dit is die laaste mutasie wat ernstig is, en laat dit sal uitfaseer, laat ons op zero sal kom, hulle sê maart maand volgende jaar. April maand volgende jaar. Ek hoop dit werk so uit. Mugabe het namens Dlamini Zuma aangevoer die regulasie is slegs tydelik. Daarom is die aansoek nie meer relevant nie en hoef die hof nie 'n beslissing te maak nie. Hy het gesê wat toekomstige besluite deur Dlamini Zuma betref, is daar nou bykomende feite wat in ag geneem kan word indien nuwe regulasies ingestel word, soos die regering se inentingsprogram en verminderde infeksies. Dit sal die bepalings van nuwe regulasies bepaal. Ja. Op haar beurt het Engelbrecht aangevoer dat Mugabe nie kan sê of daar nie weer 'n verbod ingestel gaan word wat kerke verbied om byeenkomste te hou nie. En dit is waaroor die berig gaan. Dit is waaroor die probleem gaan. Ja. Ons wil dit oplos. Ja. Ons wil sê, as hulle ons kerke wil toemaak, dan wil ons weet hoekom, en is dit reg, en is dit tot almal se voordeel. En kan ander organisasies oop bly terwyl die kerk toe is? Die drankwinkel is oop, maar die kerk is toe. Die bar is oop, 'n verbod is 'n verbod en sal altyd dieselfde wees en sal altyd beteken 'n mens kan nie op die grond van geloof vergader nie. Voer Engelbrecht aan. So dit gaan oor hierdie vryheid van godsdiens, vryheid van aanbidding. Sy het gesê daar word nie van die hof verwag om 'n beslissing te maak oor wat die uitwerking van die inentingsprogram kan wees nie. Daar moet in ag geneem word, in Suid-Afrika is daar 'n lae vlak van mense wat ingeënt word. Min mense word ingeënt. Ja, regter Valley het uitspraak voorbehou. Ja, ons sal sien vir hoe lank hulle voorbehou en wat hier uitkom en wat die redes is. Natuurlik, en heel wat kerk alhoewel kon oopmaak, was steeds toe vir gesondheidsredes, of wat ook al, maar 'n mens moet weet wat presies al die basis is vir terughou of nie. Ja,
Hier is nou 'n interessante enetjie en dit mag miskien heel wat kykers ook indirek of direk raak daar. En dit is hierso tourism bringing the Huguenots back to life. Nou as ek sien Huguenots, my familie is ook deel van die Hugenote afstammeling. My ma was 'n Rousseau, direk Hugenote afstammeling en baie mense is van af. Prinsloo, julle is nie Hugenote nie. Julle heel soos normale migrante aangekom en nie gevlug vir die Katolieke nie, né? South African-born entrepreneur Michelle Milnes is helping to bring the stories of her Huguenot ancestors to the world through the VR technology she pioneered in Scotland. Ook hier's weer virtual reality, ja. Hier's weer 'n voorbeeld waar tegnologie kan positiewe hulp bring. Milnes set up the multi-award winning prop tech company Property Studios, offering photorealistic 3D and virtual reality tours, CGI's, virtual staging and computer-generated makeovers in Scotland 8 years ago. Milnes said she had been tracing her Huguenot great-grandfather from Wellington. He had studied medicine at Edinburgh University and remained in Scotland after falling in love with its rich culture heritage. Milnes and her team have now created a virtual reality exploration of the Huguenot Memorial Museum in Franschhoek in the Cape Winelands. The technology allows people across the world to virtually visit the museum in 3D, view the exhibits and listen to the curator talking about the pieces. Ja, so dis nou nogal iets, soos jy hoef nie te ry tot in Wellington nie, dis nie baie ver van ons af nie. Jy sit sommer op jou rekenaar. Ja, ek was al by die museum gewees, is regtig jy moet werk om kinders te vat, of jy nou 'n Hugenote afstammeling is of nie, want dit gaan oor godsdienstvryheid. En die mense wat gevlug het, sodat hulle eie godsdiens en die Bybel kon navolg hierso in die Kaap. Soos nou kan jy alles op die internet opsoek dan presies sien. Milnes said she wanted to share her lifelong interest in her ancestors, the Huguenots, the French Protestants who fled persecution by the Catholic Church in the 17th century. Of that diaspora of more than 160,000, only about 300 settled in South Africa, yet made an indelible mark on its culture as well as its genealogy. Ja, daar was eintlik nie veel in ons land nie, maar man, die Malangs, die Rousseau, so baie van het 'n groot rol in ons land gespeel. Our technology dovetails with the beautiful and evocative space and exhibits of the museum. Tracy Randell's exquisite curation of objects. Okay. Tracy Randell's exquisite curation of objects, chairs, Bibles, crocketed goods, lanterns, clocks, allows an enriching and immersive multimedia exploration of the Huguenots world. It felt like an important project for me personally, but also a timely one in the larger context of forced migration and its human toll. Ja, forced migration weens godsdienstige uitbuiting. Yep. There are now 26 million refugees in the world. That's the equivalent of the population of Cameroon. Ja, en ek probeer net hierdie gedagte kry van, dit kan met ons ook gebeur, dat jy gaan moet vlug om jou geloof vry te kan beoefen. Absoluut, absoluut. En hierdie strom om ons nek word al stywer getrek, en dit raak al moeiliker. Ja, en ons moet dit raak sien en voorberei. Ja. It is part of an important wider debate about displacement and national identity. Those debates happen around the world, and the online presence of the museum can leaven those discussions, Milnes said. Ja. She adds that another fascinating feature of the museum is its display of matrilineal ancestry. Although the Huguenots lived in a stridently patriarchal society, the role of women is eloquently shown, she said. Dr. Andrew Cook,
chairperson of the Huguenot Memorial Society of South Africa, said the Huguenot Memorial Museum and adjoining Huguenot Monument tell the story of freedom from political and religious oppression. Hulle het gevlug van politische en godsdienstige onverdraagsaamheid teenoor onderdrukking. Ja. The moral strength and courage of the Huguenots places their story beyond the boundaries of time, place, ethnicity, and religion. This is a must-do visit for everyone who believes in these values. Take the virtual reality tour by visiting, en dan gee jy vir ons daar huguenotsociety.org.za. Dan kan jy daar aan die website toe gaan. The museum itself in Franshoek is open with COVID prevention protocols in place. Ja. Ja, soos alles sterkte vir haar. Ja, baie dankie dat sy hierdie ding vir al voorseese mense nou op virtual reality op die internet kan plaas. Dit is en om net weer aandag te vestig op die reformatie en op hoe wêreldstelsels en Satan in die groot stryd ons vrye godsdienst kan onderdruk. Ja. Kom ons kyk nou weer 'n bietjie na die Katolieke Kerk. Ons het nou daar gepraat hoe hulle my voorouers daar verdruk het en hulle moes vlug uit Frankryk uit. Hier is nou Archbishop of Paris, jy is daar van Frankryk, né? Quotes under a cloud. Vatican City. Pope Francis has accepted the resignation of the Archbishop of Paris, Michel Oppetit, who offered to quit over his ambiguous behavior. With a woman, the Vatican said yesterday. Ambiguous behavior, dit is nou weer 'n mooi term, né? Ongedefinieerde, onsekere. Catholic priests are bound to celibacy under church doctrine. Separately, the French church reeled from the publication in October of a devastating report by an independent commission which estimated that Catholic clergy had abused 216,000 children since 1950. Klink amper ongelooflik. Dealing with the avalanche of revelations about sexual abuse by priests was one of the biggest challenges that Francis faced when he was elected Pope in 2013. Maar dit is 'n geweldige ding. My vraag is net altyd wat ek nie mooi kan verstaan nie. Jy weet, as hierdie gebeur het met enige sekulêre organisasie, 'n besigheid, 'n bank of wat ook al, sou daai plek toegemaak het. Hy sou nie kon voortleef nie. Maar die Katolieke Kerk bly aan en lyk my word sterker en meer gesag en meer invloed. Ons gesien by COP26 sy geweldige invloed ten spyte van hierdie verskriklike probleme. Estimate the Catholic clergy had abused 216,000 children since 1950. En 'n verslag uitgebring daar. Ek verstaan dit nie heeltemal nie. Young nuns lift veil on abuse, racism in convents. So dis maar die selfde probleem. Dieselfde storie. Dit is toegedruk, is toegehou, dit is, ek weet nie hoe het hulle die rekord daarvan gehou, van daai klas van dinge, dit is maar interne sake wat seker plaasgevind het en van rekord van gehou is. Maar hier begin die mense nou oor dit ook praat, soos dit uitkom. When young nuns at the convent in East Europe told the Mother Superior that a priest had tried to molest them, she retorted that it was probably their fault for provoking him. So as die jong meisies gaan om te sê, hierdie ou probeer ons molesteer, sê maar, dit is jou skuld. Ja. When African nuns in Minnesota asked why it was always they who had shovels snow, they were told it was because they were young and strong, even though white sisters of the same age lived there too. Ja, so was racisme ook gewees. As the Roman Catholic Church pays more attention to the closed world of convents, where women spend much of their time in prayer and household work, more episodes of psychological, emotional and physical abuse are coming to light. Ja, is sulke geslote kloosters, nee, daar kan baie verkeerde dinge plaasvind daar. En nou sê, a new book, Veil of Silence, by Salvatore Senusio, a journalist for the Vatican's outlet, Vatican News, is the latest expose to come from within the approved by authorities. Ja, so word nou daar so bevestig.
Cernusio recounts experience of 11 women and their struggles with the age-old system where the Mother Superior and older nuns demand total obedience, in some cases resulting in acts of cruelty and humiliation. Ja, dit is nie 'n korrekte stelsel daar in die hele Ja, en as daar's 'n magswanbalans en jy kan eintlik doen wat jy wil, want dis alles weet, is jy nie lief vir God nie, of maak jy nie opoffering vir jou salvation nie, dit is daai sielkundige manipulasie. Dit is it's not an open society. Marcella, a South American woman who joined an order of cloistered nuns in Italy 20 years ago when she was 19, recounts how the indoctrination was so strict that younger sisters needed permission to go to the bathroom and ask for sanitary products during their menstrual periods. You are always complaining. Do you want to be a saint or not? Marcella, who later left the convent, quotes the Mother Superior as shouting when she suggested changes in the daily routine. Therese, the French woman, was told you have to suffer for Jesus when she asked to be spared physically demanding chores because of her back condition. I understood that we were all like dogs. Recounting Elizabeth, an Australian, they tell us to sit and we sit, to get up and we get up, to roll over and we roll over. Last year, Father Giovanni Cusci wrote a landmark article about abuse in convents in the Jesuit journal Civiltà Catholica, whose texts are approved by the Vatican. And dan last to say, I found most of it was abuse of power, including episodes of racism, such as the Minnesota convent. Cusci said the problem needed more attention because it had been overshadowed by the sexual abuse of children by priests. En dit gaan my ook te boven wat oom sê, hier is 'n stelsel en dit gaan aan, it's ongoing. En daar is hierdie probleme, maar dit kom net aan die lig nie, en asof die mense nie daarop reageer nie. Ja, ek kan nie verstaan dat daar die stel, en het is nou al baie jare, baie dekades dat dit so aangaan, maar die stelsel word sterker en sterker. Hier is nou 'n brug van die paus, nou reis hy weer rond. Hier is 'n prent van hom. Pope Francis greets 2 young refugees at the reception and identification center in Mytilene on the island of Lesbos, Greece yesterday. Pope Francis returned to the island of Lesbos, the migration flashpoint he first visited in 2016, to plead for the better treatment of refugees as attitudes toward migrants harden across Europe. Ja, wel, dit is baie mooi om positief teenoor te wees, maar hierdie is 'n geweldige probleem, hierdie onwettige immigrante. As jy het, Pope blasts EU on migrant crisis. Athens. Pope Francis yesterday returned to the island of Lesbos, the migration flashpoint he first visited, calling the neglect of migrants the shipwreck of civilization. The Pope has long championed the cause of migrants, and his visit comes a day after he delivered a stinging rebuke to Europe, which he said was torn by nationalist egoism. Dan gaan het aan hierso. In 2016, Francis visited Morea with Bartholomew I, the spiritual leader of the world's Orthodox Christians, and Archbishop Hieronymus II, head of the Church of Greece. Nou, hulle praat nie nou veel hieroor nie, maar hy het weer ontmoet met die orthodoxe leiers daar in Griekenland, daar die areas, soos weer eens om sy invloed uit te brei en die ondersteuning van almal te kry daar. Ja, die oom is heeltemal reg. Hier is 'n ander berigie wat sê, Pope Francis visit Greece. Pope Francis began a landmark trip to Greece on Saturday with the first visit to Athens by a pontiff in 2 decades. His visit aims to improve relations with the Orthodox Church in Greece and highlights the plight of refugees. The Pope blamed the EU's nationalist division for the lack of coordination on migration. Francis said Europe was torn by nationalist egoism.
on migration during the meeting with the EU Vice President Margaritis Skinas, Greek President Katerina Sakaloropoulo. Ja, daar's vir jou nou 'n woord. And Prime Minister Kyriakos Mitsotakis, among other officials. Gelukkig gee hulle nie van die ander officials daar, moet ek dit ook lees. Nee, wat, dit is nog daar. Maar die belangrike punt wat soos jy so uitlig, nee, is, hy het gegaan daar to improve relations with the Orthodox Church of Greece. Met ander woorde, die een ding is geweldig om sy invloed te konsolideer, te bevestig, dat almal kan in die tyd, met die tyd hom volg. En ek wonder of almal daai ding raak sien deur al hierdie berigte. Wel, ons probeer ten minste dit vir julle sê hierso op Homebase dat ons lewe in die tyd van die einde, die end times, en ons sien die dinge gebeur. Die volgende fase in die loop van profesie is dat die wond van die pausdom gaan genees en hy gaan weer sy volle mag kry. As jy 10 jaar terug gelees het, dan het ons 1 of 2 sulke berigte in 'n jaar gekry, dan sê ons, wow, die paus is daar. Maar dit is soos wat jy skiet met 'n geweer wat nie outomaties het nie, nou is skoot, maar hoe dit vandag gaan, elke week, dit gaan hy is besig om almal in te trek, en veral wat ons nou daar in Indië gesien het met Modi. Ja. Niemand het nou gedink, hy sal daai hele Hindoe ook in kan getrek, maar hy het sy voel al reeds uit, en hulle skud al hande, hulle deel geskenke uit vir mekaar, hulle bedank mekaar, hulle kyk na die toekoms, en ons is regtig op die, Engelse man sal sê, die precipice van groot gebeure, op die hoogtepunt. Ja. Jong, en so hou dit aan nie so oor berigte. Ons tydjie is eintlik nou al klaar wat ons moet afeindig, maar mense moet bewus wees van die geweldige konsolidering van invloed deur die paus, soos jy daar uitlig daar, en die rol van hierdie pauslike mag, die politieke mag, en die kerklike mag, hoe dit in die profesie daar so uitgespel staan. Ons sal moet afeindig, ons sê vir kykers, mag die nuwe jaar voorspoedig wees. Ons sê weer eens, dink aan Homebase in die tyd, ons trek nou strop, Kerstye, mense koop meer geskenke vir familie, en party van hou op om Homebase te ondersteun, party hou op weens finansiële druk en verloor hulle werk. Ons vra, laat nog mense ons mag ondersteun, laat ons maandelikse ligtyd wat in dollars betaal word, kan betaal. Ons sê vir jy baie dankie vir die volgehoue ondersteuning, en ons sien uit na diegene wat ook wil aansluit en vernote word en bydraes maak in Homebase. Alles van die beste. Baie dankie, en van my kant af ook, so in die nuwe jaar, sê ons vir julle sterkte en 'n geseënde 2022. Absoluut, ja. Totsiens.